Te midde van die groot uitdagings vir ondernemings oor die afgelope 20 maande, het baie entrepreneurs geleenthede uit teenspoed geskep. By my in die ateljee is mede-stichter van 2B Giftboxes, Leandie du Randt, mede-stichter en uitvoerende hoof van Wamly, Francois de Wet, en voormalige mevrou Suid-Afrika, stichter en eienaar van haar eie handelsmerk, Lynné de Jager, is hier by my in die ateljee. Julle baie welkom. Lynné, ek wil sommer by jou afskop. Hier tref COVID ons allemaal as entrepreneurs, en ons word eindelijk geforceer om te innoveer. Denk jy dis eindelijk wat ons allemaal nodig gehad het nie, is iets soos 'n pandemie om ons te geforceer het nie? Ek dink beslis dit het 'n invloed gehad. Ons is geleë in the village en daar is net restaurante om ons. So elke keer as hulle die drank of die restaurantbedryf toemaak, dan lei ons daaronder want ons nie voete nie. So in my besigheidsplan was daar nog altyd om 'n online winkel te begin, maar COVID het my verseker geforceer om dit 'n bietjie vroeër te doen, ja. Francois, by julle het natuurlik 'n meer digitale besigheid, maar het COVID ook julle geforceer om besigheid anders te doen? Ja, ek dink dis baie interessant. Ons is seker een van die min besighede wat kan sê COVID het ons gehelp. Ons het 'n online eenrigting video tegnologie wat help met onderhoude en tradisionele gesig tot gesig onderhoude is iets wat mense nie noodwendig meer kon doen met die pandemie nie. So, jy weet, vir ons was daar 'n absolute geleentheid om tegnologie in die mark in te bring, daarmee te innoveer om maatskappye te help met die voer van onderhoude. So vir julle het dit goed gegaan. Dit beteken ook natuurlik julle besigheid het dramaties gegroei. Dit bring ook sy eie uitdagings. Vertel ons meer daarvan. Ja, ek dink jy weet een van die goeders wat regtig laas jaar gebeur het met meeste besigheidseienaars was is om baie vinnig te kom besluit te neem. Om baie vinnig te kom besef, jy weet, gaan ek dit wat ek kan beheer of gaan ek myself, jy weet, oorlê aan die omstandighede wat daar buite aangaan en wanneer 'n besigheid groei soos wat ons in gegroei het, jy weet, moet jy kan baie slim besluite neem, jy weet, rustig probeer bly, die tyd tussen, jy weet, iets wat met jou gebeur is, stimule en 'n respons, daai Viktor Frankl-paart van die spasie tussenin, moet jy kan tot die beste van jou vermoë benut, want jy kan jouself ook diversifiseer in die verkeerde rigting in, en te vinnig verkeerde besluite neem, so, dit is definitief iets wat ons wou doen. Ek wil praat oor diversifisering. Leandie, jy doen baie besighede. Dit is altyd hierdie groot debat rondom moet entrepreneurs diversifiseer of moet hulle fokus. Nou, toe tref 'n pandemie ons. In jou opsig, jy weet, het jy enige ander keuse gehad as om te diversifiseer? Hoor jy, die ding is met my, omdat ek 'n vryskut, jy weet, entertainer is, ek weet nie regtig wat mens dit noem nie. Toe kon ons nie regtig, ek nie, ek meen, hulle het niks gedoen nie, dan moet jy ons nou obviously woeker. Maar ek is gewoond daaraan in my lewe om meer as een basket te hê en nie al my eiers in een basket te hê nie. En ek dink die ding is nou, dit help ook nie jy begin net eweskielik met 4 besighede nie. Ek dink jy moet een ding vat wat jy weet goed is en wat jy sien die meeste potensiaal het en jy moet eerder 100% van jou fokus dan daarin sit en sorg dat jy dit groei. Soos ek het my klere reeks skoonmaak, ek verkoop laas jaar September, want ek kon sien ek gaan nie by alles uitkom nie en dit was COVID en ek kon nie mense kry om klere te maak nie, maar daar's iemand anders wat reeds alles in plek gehad het en wat lus was om daai challenge aan te vat. Toe besluit ek gaan hierdie een los en ek gaan eerder net alles fokus op to be, saam met my skoonsis en kyk wat ons daar kan doen. En precies soos wat jy gesê het, soos, jy moet op jou voete dink, want toe maak hulle alles toe, ons kan nie meer drank in ons giftboxes hê nie, ons kan gat nie, jy kan net essential goed hê. Wat moet ons doen? Ons kan niks doen, sekere suppliers is toe. Toe is ons soos, kom ons ry kliks toe, chomas, hier gaan ons so by 3-4-2 special. Julle gaan so by bokse kry, jy weet, want dit is al wat jy vir jou vriende kan stuur. So jy moet rarig op jou voete dink en jy moet maar net just go with it en doen wat jy kan, precies wat jy gesê het. Jy kan nie altyd alles beheer nie. Maar ek wil sê, dit is so groot voordeel om so te kan dink, nie? En ek dink, is mense so aan mekaar gesit of nie? Ja. Ek wist nie die ene of nie. Lynné, jy het ook begin met sekere producte en toe moes jy ook aanpas. Dit was, ons kan nou oor dit gesels, maar entrepreneurs het die idee dat my eerste idee is my enigste idee. En dit is eindelijk, en dit is juist die probleem, want dan is jy nie aanpasbaar nie. Waar het jy begin en waar het jy geëindig? So ek het net 'n handsak reeks gehad, wat ek leer handsakke self vervaardig. En toe, na COVID, ek het gesien mense spandeer baie moeilik aan 'n duur product. Toe begin ek workshops aanbied, waar hulle eie leer handsak kan kom maak. Toe spandeer hulle meer geld om uit die huis uit te kom. So, dit is crazy. So die workshop het, ja, dit het ons deurgetrek. Dit het ons 100% deurgetrek. En toe hulle nou weer die drank in die restaurante toemaak, toe begin ek die online winkel. So om seker te maak dat ek nog steeds
my kliënte kan dien. Jy sê mens moet kies dat life is happening for you. Ja. Want dit het jou gedwing, dit het jou daai opstoot gegee om die aanlyn winkel te doen. Ja. Kom ons praat oor jou aanlyn besigheid. Dit is dikwels iets wat almal sê op oomblik jy moet aanlyn wees. Op stadium was dit jy met 'n webwerf en nou moet jy aanlyn wees. Ek sien baie besighede wat eintlik val want hulle is net aanlyn omdat hulle moet aanlyn wees. Dink jy elke besigheid moet aanlyn wees en hoekom het dit vir jou spesifiek gewerk? Ek sal nie sê elke besigheid moet aanlyn wees nie, maar elke besigheid moet 'n social media presence hê vandag. Want vandag is social media vir my die bridge tussen die customer wat op die bank lê en scroll en hoe kry jy hom by jou website uit dat hy kan add to cart. En daai brug, hoe mooier hy lyk, hoe stewiger hy is, hoe meer aanloklik is hy, hoe vinniger gaan mense oor daai bruggie loop. So social media is vir my amper die belangrikste ding. Whether jy hulle dan net na jou winkel toe wil laat gaan en jy post video's oor hoe amazing ons winkel lyk en jy wil hier draai kom maak, jy kry free shamps or whatever, of whether it is kyk hoe maklik is ons website. Dit is easy navigatable. Ek het net probeer sê Engels praat vir julle. Dis omdat ek met my brein gaan sê Engels die hele dag werk net in Engels. So ek dink social media is die belangrikste ding. Meer belangrik as is ek online of nie. Dit gaan soos jy sê afhang van die nature van jou besigheid. Ja. Wil mense aan jou goed vat? Wil hulle dit aanpas? Wil hulle die parfum ruik? Ja. Ons in you don't need to do that. Verstaan? Jy beantwoord dit? Ja, definitief. Definitief. Ek dink as jy 'n online winkel het vandag, moet jy seker maak jy staan uit en jy bied iets anders vir jou kliënte aan. En soos met ons het besluit, ons launch elke donderdag aan 7 uur nuwe produkte. Dis nuwe juwele, 'n sak, klere, accessories, nuwe produkte. En as dit uitverkoop is, is dit uitverkoop en sy rol dit glad nie weer nie. En maar dit pas so mooi in by ons want die besigheid se naam is Exclusive Me. So dis dit bly eksklusief. Ek was by die entrepreneur van die jaar kompetisie van Afriforum hierdie week en wat Jaco Gerrits het spesifiek gesê, jy ken ook vir Jaco, hy het gesê hoekom gebruik so min entrepreneurs eintlik sosiale media as 'n manier om eintlik jou produkte te toets? Vas jy moet jy nie eintlik dit doen nie. Dis verniet om 'n produk te toets en eintlik navorsing te doen. Dink jy entrepreneurs doen dit genoeg? Nee, ek dink social media die vermoë om jou awareness, jou brand awareness regtig opstoot te gee. Ek dink as jy nie 'n presence online het nie, al is dit net wanneer iemand ergens die woord Wamly hoor, om te gaan Google, om te gaan kyk, is daar 'n presence. Jy weet van daar af soos Leandie sê raak dit 'n brug na jy weet jou dienste toe om die parfum te ry, om die demo te doen, om jy weet so ek dink op die einde van die dag wanneer jy oor online presence dink en 'n website dink en jy dink aan social media, jy weet, is daar soveel maniere hoe dit vir jou kan werk. Al is dit net jou brand awareness. Ek meen ons byvoorbeeld lok jy weet mense na deur die social media na die website toe waar hulle Wamly kan uittoets vir 14 dae en dan van daar af opteken. Jy weet, maar dit bou ook natuurlik definitief ook aan jou reputasie, die betroubaarheid van jou brand, die credibility. Ja, en elke ek het nou 'n interessante stuk gelees wat hulle sê iemand moet 5 tot 7 keer jou naam ergens sien of tot hulle dit actually iets, gaan. Tot hulle actually op die website gaan, tot hulle actually gaan koop, want hulle sien jou post oor jou post oor en dan begin hulle glo daarin. Moet dit uitcheck. Wat is hier? Ja, kom ons gesels nou weer verder oor dit. Dis 'n nuwe wêreld waarin ons nou leef en soos jy nou gehoor het, bied hierdie besef ongelooflike baie geleenthede vir entrepreneurs soos ek en jy. Bly net waar jy is want net na die advertensiebreek gesels ons verder.